Es Nikolaas van Rensburg en Johanna Brand se visioene skriftuurlik. Deel 1. Ons gaan 'n bietjie kyk na die profesies van Johanna Brand en Nikolaas van Rensburg en dit oopweg met die skrif en kyk of dit wel skriftuurlik is. Beide het 'n gesig gesien in verband met 'n nagaanval op Johannesburg. Ons het al baie gehoor van die woord uhuru. Maar wat beteken dit? Die nag van die langmesse of beter bekend as Uhuru word deur Wees 456 by answerbag.com soos volg beskryf. Uhuru means freedom. Code names for Night of the Long Knives. There is to cleanse Africa of all white people. Frame them foe. The reason for this is quite simple. To create the United States of Africa under black control and domination. In 'n artikel van Marula Media 28 Junie 2013, wat gaan oor die nag van die langmesse, beskryf die skrywer die artikel Herman Turine die nag van die langmesse as volg: "Volgens 'n meer omvangse omvattende, maak die nag van die langmesse deel van 'n omvattende aksie uit met onder meer die volgende name of fases: Uhuru, Nag van die Langmesse, Operation Vula, Operation Iron Eagle, Red October Campaign." Wat vir my interessant is oor die Red October kampaign is die feit dat dit in Oktober is. Vaderse hettefees, 'n volgewoonlike in die maand van Oktober. En dit verwys na die volk wat uit algemaksone uitgehaal word en dan in tente of takskuilings woon vir 'n tydperk van 7 dae. En nou loop die Red October kampaign hand aan hand met Woer. Wonder of dit dalk vir ons dalk 'n aanduiding kan wees wanneer ons weer in hitte gaan woon. Soos in die dag van die Hittefees, soos Vader sê in Hosea 12:10. As Vader ons gebede verhoor, dan sal ons vlug nie in die winter wees nie. Dan moet ons net bid dat dit nie op 'n Sabbat sal wees nie. Ek wil nie deur die stuk enige vrees opwek in mense nie. Ons wat Vader vrees, vrees geen mens nie. En Vader gebruik mense om ons te waarsku. En so het hy deur die diens van sy profete sy volk reg deur die Skrif gewaarsku. 'n Profete van Vader se profesie moet in lyn wees met Vader se raadsplan vir sy volk. Indien nie, is hy of sy 'n valse profeet. Elke keer as Vader se volk afgewyk het van Vader se weë, is daar profete gestuur om die volk te waarsku oor die onheil wat oor hulle sou kom. So kan die volk nie sê dat hulle nie gewaarsku was as die onheil oor hulle sou kom nie. As ons net daai profete van ouds se profesies gaan bestudeer, sal ons sien dat hulle daai tyd geprofeteer het en steeds kom dit vandag oor ons. En wat die Almagtige ook gespreek het in Deuteronomium 18:20, kom duidelik oor ons volk vandag. Maar weet ons gehoorsaamheid aan Vader se woord kom onheil oor ons vandag en ons verstaan nie waaroor dit gaan nie. Ons gaan 'n bietjie kyk of daai profete in ons midde was en of die nag van die lang nesse wel skriftuurlik is. Baie van ons het nou al gehoor van Nikolaas van Rensburg of soos vri sy vriende hom genoem het, Siener van Rensburg. Baie skrik as hulle die woord siener hoor en dink dit is te doen met toordokter rye of waar sê hy maar soos ons volk is hou hulle daarvan om mense byname te gee. Die bynaam siener skrik baie mense af, maar omdat oom Nikolaas baie visioene gesien het, het die mense hom 'n bynaam gegee naamlik siener. Hy was nie 'n voortuinverteller soos baie dink dien. Nikolaas van Rensburg was gesien as 'n boereprofet. Tydens die Boereoorlog het hy 'n vertroue met geskel en adviseer van generaal Koos de la Rey en president Steyn geword. Hy was 'n godsvreesende man wat net die Bybel gebruik het as fondasie. Hy het ook tydens die oorlog nie eens 'n wapen gedra nie, want hy het geweet dat hy nie sal sterf tydens die oorlog nie. Toe hy nog 'n kind was, het Skeelkoos en sy bende plase in die omgewing aangeval. Siener se ma Anie het inligting gekry dat hulle plaas volgende was. Toe sy ma vir vlug het, het hy gesê nee, hulle moet net hier bly en vader sal hulle beskerm, omdat vader dit in 'n droom aan hom uitgewys het. Sy ma het lank met hom gesukkel, maar hy het vasgehou dat hulle daar in hulle huis moet bly en dat vader hulle sal beskerm. Toe die aanvaligers op die plaas gekom het, het hulle skielik omgedraai en gevlug. Die volgende môre was al voetspore gesien gewees in die sand waar hulle 'n omkering gemaak het. Toe hulle lader opgespore gevang was, het hulle hulle vertel hoekom hulle nie die plaas van een van die Rensburgs aangeval het nie. Hulle het gesê dat hulle 'n laar van engele om die huis gesien het en hulle het gevrees en het weggehardloop. En soos Vader hulle beskerm het, so het Vader hom ook deur die oorlog beskerm en dis sy visioene het hy ook 'n belangrike rol gespeel in die oorlog. En daarom was hy generaal Koosdellery se vertroue met gesel en adviseer. Hy het ook generaal Delarey die dag van sy dood gewaarsku om versigtig te wees. Vader werk altyd met 2 en 3 en meer getuienis. Tydens hierdie tydperk was daar 'n vrou met die naam van Johanna Brand. Alhoewel hulle in dieselfde tydperk geleef het, het hulle mekaar nie geken of ontmoet nie. Johanna was deur 'n boodskapper of met ander woorde 'n engel besoek gewees en verskeie visioene het sy gesien. Die visioene het alsjou onthul dat sy binne een nag heeltemal grys geword het sy was nog jong gewees. Ons gaan nou haar eerste visioën bespreek en kyk of dit in lyn is met Vader se woord. Eerstens wil ek net sê dat die nag van die lang mense meer gemik was op haar visioene en dat Sienersin haar visioen aanvul. Die visioen wat ek eerste wil bespreek, is die een van die rampe wat Suid-Afrika gaan tref. Nog 'n keer het sy uit 'n kort, 'n diep slaap ontwaak en steeds was die boodskapper, die engel langs haar bed. Daar was hierdie keer 'n nuwe waarskuwing. Word wakker het hy uitgeroep. Word wakker. Want die tyd is kort en ek het nog een visioen om voor jou oë oop te maak. Kyk, kyk die nabye toekoms van Suid-Afrika. Wees sterk, moenie wankel nie. Maak al jou kragte bymekaar want ek vra jou nie om na die verskriklike tonele te kyk net om jou te pynig nie, maar om jou voor te berei vir die taak wat jou opgelê sal word. Die boodskapper het Johanne 'n vreeslike toneel laat sien van die verskrikkinge en die onheil wat nog in die toekoms op haar geliefde land en volksgenote gewag het. Dit was so ontsettende beeld dat sy van haar vrees uitgeroep het en bang was die aanskou daarvan gaan haar laat beswyk. Met verskrikte oë het sy regop in die bed gaan sit en sy het gevoel of die doodsweet oor haar gesig loop. Spaar, spaar Suid-Afrika, het sy beangs geroep. Wat sien jy, hierdie boodskapper gevra? Johan het vertel self: "Ek het 'n pragtige land gesien wat deur 'n sidene orkaan geteister word. Die vreemdste vir my was die onverwagsheid van die storm. So aanswekkend was dit" Dat selfs die aarde gelyk het as op dit brul en beef terwyl die bliksem slag en die gedonder van verwoede elemente die swart wolke uitmekaar skeer en toe 'n stortvloed van vuur en haalsteen op die aarde neergeslinger het. Oral was daar bloed en verwoesting wat gedreig het om alles wat leef van die gesig van die aarde weg te vee. Ek het gesien hoe menslike gedaantes soos blare voor die wind uitmekaar gejaag en na alle dele van die land agtervolg word. Asos kyk nou na vandag se natuuraampe deeds daar in Suid-Afrika, sowel as tornados. Beğin haar gesig wat sy gesien het, meer lyk like of dit 'n werklikheid is. Suid-Afrika is nie 'n land wat tornados ken nie. En soos ons mense is wat spot en die gekskeer met gebeurtenisse in en om die wêreld, was daar 'n grappie op sosiale media wat na die tornados in die weste van Johannesburg gebeur het as volksversprei. Hoef Donald Trump is president, even the tornadoes move to South Africa. Dis deur die grappie wat versprei was, is dit duidelik dat Suid-Afrika nie gewoond is aan tornado's nie. Die ramp wat hy gesien het, gaan in Suid-Afrika afspeel. Dit klink na 'n groot verwoesting, nie soos die onlangse tornado's wat ons gehad het nie. En dit nogal naby my woning hier in Roodepoort. Wat sê Vader se woord oor die groot verwoesting? Mas is in Jesaja 24 vers 19. Die aarde word geheel en al verbreek. Die aarde is geheel en al aan wankel. Die aarde word geheil en al geskud. Die aarde wag al geheil en al soos 'n dronk hart en swaai heen en weer soos 'n naghet en sy oortredinge swaar op hom en hy sal val en nie weer opstaan nie. Wat is die volk se sonde dat die verwoesting oor die volk sal kom? Os kyk na Jesaja 24 vers 5. Want die aarde is ontheilig onder sy bewoners, want hulle het die wette oortree, die insette geskenk, die ewige verbond verbreek. Daarom verteer die vloek die aarde en moet sy bewoners moet. Daarom word die bewoners van die aarde deur 'n gloed verteer en bly daar min mense oor. Ons het Vader se weer vergeet, sy wette afgeskip en ons oor weggedraai om nie na sy beveel te luister nie. En dis wat elke keer gebeur het. Reg deur die skrif, as die volk afgewyk het van Vader, het hy profete gestuur om die volk te waarsku voordat die onheil hulle tref. Verder het die boodskapper vir Johannes gesê Moenie bevrees wees nie. Jy het gesien dat die uitbarsting kort van duur sal wees. Jy is geroep om jou volk te waarsku deur 'n lewende voorstelling te maak van die toneel. Berei die volk voor om in geregtigheid verenigde te wees in 'n poging om die mag van die storm te breek. Voorwaar ek sê vir jou, die oordeel wat nie afgeweer kan word nie, kan versag word. Die verskrikking kan verkort word. Die rampe kan nie vir my word nie, maar dit kan verminder word. Dit hang van jou getrouheid. Dit hang van die krag van jou oproep en of die volk daaraan gehoor sal gee. Eerstens doen Vader niks tensy hy sê raadsbesluite deurgegee het aan sy profete, Amos 3:7. Baie sal nou Johanna Brand nie erken as 'n profetes nie, dalk ook nog dat sy 'n vrou is. Maar daar was vroueprofete en regters gewees in die skrif, soos ons kan sien in hierdie gedeelte, skrifgedeeltes. En as ons haar waarskuwings verwerp, gaan ons dan ook openbaring, Jesaja en ander profetiese verwerp? Want hulle is almal in lyn met Johanna se waarskuwing. Soos ons gesien het, praat Jesaja 24 ook van die groot verwoesting. Ons het gesien met die stad van Ninive dat Vader die stad gespaar het toe hulle berou gehad het vir hulle sondes en die hele dorp het geween en in gevas en 'n rou gewaad aangegaan. Deur hulle opregtheid en bekering het Vader hulle gespaar. Openbaring 7 vers 2. En ek het 'n ander engel sien opkom van die opgang van die son met die seël van die lewende Elohim. En hy het met 'n groot stem geroep na die vier engele aan wie dit gegee is om die aarde en die see te beskadig. En gesê: Moenie die aarde of die see of die bome beskadig voordat ons die diensnegte van ons Elohim op hulle voorhoofde verseël het nie. Forderse diensknegte word verseël, dit wil sê, hy gaan hulle beskerm. Hulle is die verbondstekensdraers en die wat in die bloedlaar van die beskerming val. Wie wat nie verseël is nie, sal ontwortel word. Openbaring 9 vers 4. En aan hulle is gesê dat hulle nie die gras van die aarde of enige groenigheid of enige boom moet beskadig nie, maar net alleen die mense wat die seël van Elohim nie op hulle voorhoofte het nie. Soos se Johanna dat die rampe verminder sal word en van korte duur sal wees. Maar dit hang af van ons getrouheid. Nou sê Yeshua ook in Matteus 24:22, en as daardie dag nie verkort was nie, sou geen vlees gered word nie, maar ter wille van die uitverkorenes sal daardie dag verkort word. Dis Johanna se profesie in lyn met die skrif. Die verskrikking kan verkort word, maar dit hang van ons getrouheid af. Is ons verseël in Vader se verbond is is onder sy laer van beskerming. Is jy een van Vader se uitverkorenes? Indien nie, sal die dag nie verkort wees nie. En Openbaring se plaas sal op die wees wat nie verseël is in Vader se verbond nie. En so sal hulle van die land ontwortel word soos in die dag van Noag. En dit is ook wat Genesis 17 vers 14 sê. Dis kan ek nie sien dat Johanna 'n valse profetes is nie, want haar visioene is skriftuurlik en sy vermaan die volk om getrou te wees. Dit wil sê om en vader se wete wandel. Dan sê die boodskapper vir haar, dit hang van die krag van jou oproep en of die volk daaraan gehoor sal gee. Die volk moet gehoor gee aan die seën en die vloek van Vader se wet. Dit wil sê die vloeke van Deuteronomium 28 en 46:26. Dan is sal hy om oor ons ontferm en ons versamel en die vloeke op ons vryhande lê, soos hy sê in Deuteronomium 30. Maar gaan die volk begin luister en gehoor gee aan Vader se bedele, Ons sal bid soos Yeshua gebid het in Johannes 17 vers 11 dat hulle so gou as moontlik een saam met Yeshua en sy Vader kan wees. Ongelukkig moet ek die gedeelte eers hier stop. In die volgende video gaan ons kyk na Johannes se visioen oor die nagaanval op Johannesburg. Indien jy hierdie video in hierdie reeks gemis het, gaan na Facebook of YouTube en soek onder Postbox Ministries. Ons het nog baie ander studiestukke op SoundCloud ook onder Postbox Ministries. Geseënde dag.